Om uit te reik verander jou lewe. As jy die gasvryheid van die gemeenskappe van Calitzdorp en Leeu-Gamka beleef, dan kom jy anders terug. As jy luister na die stories wat mense vertel, dan hoor jy, jy gaan om te gee, maar jy kry soveel meer terug. Jy gaan om iets vir iemand te leer, maar jy leer soveel meer by hulle. Jy gaan as 'n vreemdeling en jy kom terug met 'n groter familie. En in die proses beweeg jy nader aan God. En al wat dit van jou vra, is om op te daag met oop hande en 'n oop hart. Wanneer jy oor grense gaan, besef jy dat God klaar daar is, besig om sy koninkryk te vestig. En jy ontmoet vir Jesus in die gesigte van vreemdelinge wat jou met 'n oop hart ontvang. Want uitreik gaan nie oor liefdadigheid oor afstand nie. Dit gaan daaroor om nader aan mekaar te beweeg. Oor saam eet, saam lag, saam bid, saam luister. Dit gaan daaroor om mekaar raak te sien as mense met waarde, met waardigheid en geliefd deur God. En miskien is dit waar liefde werklik word. Heidi Baker het gesê, liefde lyk soos iets. Dit lyk soos poppekas in kinderprogramme, soos koshuiskamers uitverf en mooi maak, soos sokker speel saam met tieners, soos om te luister na die stories van mense, soos serpe en misse brei vir mense wat jy nooit gaan ontmoet nie, soos kos maak, soos plante plant en strate skoonmaak en vloere insit. Liefde lyk soos wat ook al die Here met jou hande en voete en ore en oë wil doen. So kom saam oor grense heen om God se liefde te wees en te beleef. Ek nooi elkeen van julle uit. Ons kort jou hande, jou hart. Ek nooi tieners, studente en volwassenes op 'n lewensveranderende week in Leeu-Gamka en in Calitzdorp. Kom reis en groei saam met ons nader aan God en nader aan mekaar. Daar is plek vir elkeen van julle. Daar is plek vir introverte en ekstroverte. Plek vir mense wat voor die skerms wil werk of agter die skerms wil ondersteun. Vir mense wat hou van met mense werk en kinderprogramme aanbied en mense wat eerder kies om te bou en kos te maak en te verf en te restoreer. Jy is uitgenooi oor grense heen.